Hoeveel geleenthede denk jy daar hierdie week oor jou levenspad gekom? Wat van hierdie geleenthede het jy aangegryp? Wat van hierdie geleenthede het jy eerder by jou laat voorbij gaan? Dit is een baie moeilike vraag vir gelowiges om te beantwoord. Wat moet ik grijpen? En wat moet ik laat gaan? Ons gaan vanochtend in ons boodskap kyk of ons een antwoord op hierdie vraag kan kry. Om dit te doen gaan ons uit Markus 1 lees, jylle kan jylle Bybel so lang daar oopmaak, en kinders, jylle moet ingeskakeld bly, want ek gaan begin deur vir jylle een mooie story te vertel, oor iemand met die naam Kairos. Maar voordat ons dit doen, gaan Luila Beskagni vir ons gesang 201 sing, strofes 1-3, dis een loflied wat jylle gerus kan saam sing, waarin ons die Here se naam groot maak, maar waarin ons ook sê, dat ons hom erken as die Heer, en daarin lê reeds iets van die antwoord opgesluit in die vraag hoe ons kan oordeel watter geleenthede aangegryp en watter eerder gelaat moet word. Kom ons sing saam met Louis. Lof sing die Heer by voor hom neer, bewys aan hom die dat elke mond om loof en prijs en hom erken as Heer en hom erken as Heer en hom ja hom erken as Heer. Lof aan die Heer, verheerlik hom, wees vrolijk juig en sing, dat al wat lief hom dank en prijs aan hom die hulde bring, aan hom die hulde bring, aan hom die hulde bring. Lof prijs die Heer, besing sy naam, sy hele skepping juig, laat almal saam om eer betoon, en voor al koning buig, en voor al koning buig, en voor ja voor al koning buig. Kom ons bid nou saam. Here, 2020 was een van die uitdagendste jare wat baie van ons beleef het. 2021 gaan tans op dieselfde trant voort. Baie van ons is uit ons diepte uit, Here. Vooral die van ons wat sleg getref is deur siekte en dood en eensaamheid en financiële probleme. En toch is ons allemaal vanoggend hier om u naam groot te maak, Here, want het is juist in tye soos hierdie wat ons u leer ken as een getrouwe en een liefdevolle God. Dankie dat u vir ons lief is en vir ons kracht na kruis gee. Dankie dat u by ons teenwoordig is en ons deur die gees lei en leer. Dankie dat ons kan weet dat ons met u versoen is en dat ons die lewe het nou en vir altyd. Ons wil ons lewens aan u toewy, Here, omdat ons dankbaar is vir u teenwoordigheid en liefde in ons lewens. Maar ons struikel so baie kere, daarom bid ons dat u ons sal vergewe, maar ook dat u u woord vir ons vandag self sal oopbreek, sodat ons ons lewens daarby kan aanpas. Ons dankie vir die heerlike reën wat hierdie loop van die week geval het. Seën ons gemeente, Here, seën die kerk en seën ons land. Dit bid ons in die wete en vertroue dat u ons liefdevolle en genadige God is. Amen. Kinders, die ou Grieke, dit is mense wat geleef het voordat Jesus geleef het, het 'n pragtige mite of story vertel wat ons iets leer van geleenthede. Hulle het gesê dat daar 'n God was met die naam Kairos. En Kairos beteken letterlik ietsie soos die regte oomblik, die kritieke tyd. Nou, wat hulle gesê het, is dat Kairos goeie geleenthede, meestal goeie geleenthede, dan mense toelaat kom het. En dan moes die mense op die kritieke oomblik, op die regte tyd, besluit of hulle hierdie geleentheid gaan aangryp of nie. Maar onthou nou, Kairos het gewoonlik net goeie geleenthede na mense toe gebring. Hulle het oor Kairos gesê dat Kairos 'n jong man is, want dit sê iets daarvan dat daar altyd weer geleenthede sal wees. Hulle het gesê dat Kairos vlerke aan sy voete het, want geleenthede kom baie vinnig na jou toe aangevlieg, en dan moet jy baie vinnig op die kritieke oomblik, op die regte tyd, 'n besluit daar oorneem.
Hulle het ook gesê dat Kairos een lang vlegsel hier aan die voorkant van sy kop het. Kyk een bietjie na hierdie prentjie. Want as hierdie geleentheid na jou toe kom, moet jy hom aan sy kuif kan gryp, moet jy hom kan vasvat, sodat hy nie by jou verby kom nie. Maar, en dit is nogal interessant, Kairos se agterkop het seker soos my voorkop gelyk. Hy het nie hare op die agterkant van sy kop gehad nie. Want het hulle gesê, as Kairos eers by jou verby is, kry jy hom nooit weer gegryp nie. Daar die geleentheid is vir altyd verby. En daar is baie waarhede in hierdie verhaal, wat ons vir onsself ons eie kan maak, soos dat ons goeie geleenthede moet aangryp. Maar dit is juist ook een van die probleme. Want geleenthede is nie altyd net goed nie. Daar kom ook slegte geleenthede. Geleenthede wat ons eerder nie moet aangryp nie. En wat sy agterkoppe ons moet sien, omdat ons hulle by ons laat verbygaan. En is die vraag, hoe weet ons, wat is een goeie geleentheid en wat is een slechte geleentheid? En hoe weet ons wat er een om te grijpen en wat er een om te los? Want dit is die volgende probleem in die verhaal. Die verhaal leer ons nie hoe om te weet wat die rechte en die verkeerde geleentheid is nie. Ek denk ek en jy het in ons eie levens al baie ervaring daarvan. Daar was dalk al in jou leven een kritieke oomblik, die rechte tyd, waarin jy iemand om vergifnis moes vra en het nooit gedoen het nie. Dalk was daar die regte oomblik waarin jy iemand moes vergewe en dit nooit gedoen het nie. Dalk was daar die regte oomblik waarin jy die geleentheid by jou moes laat verbygaan om saam met jou pelle te gaan drink. Dalk was daar die regte geleentheid om aan te gryp waarin jy die Here se naam kon verheerlik, maar omdat dit 'n kritieke oomblik is, omdat dit 'n beslissing is wat ons baie vinnig moet maak, is dit partykeer vir ons regtig baie moeilik om te weet wat ons moet doen. Moet ons vir Kairos aan die kuif gryp, of moet ons vir Kairos eerder by ons laat verbygaan? En kom ons gaan kyk wat die Bybel daaroor sê. Het is verbasend om te sien hoeveel keer die woordjie Kairos in die Bybel voorkom. En ek gaan nou nie daarop uitbrei nie, maar een van die geleenthede staan in Markus 1 vers 15 vir ons opgeteken. Wat hier in Markus gebeur is dat Jesus met sy openbare optrede begin. Dit beteken kinders dat Jesus begin het om as groot mens te preek en ander mense te leer. En wat is dit wat Jesus ander mense geleer het? Markus 1 sê dat hy geleer het, die bestemde tyd is vervul en die koninkryk van God is op hande. Bekeer julle, glo die evangelie. Dis wat Jesus geleer het. Jesus het gesê, die Kairos is hier. Die oomblik, die bestemde tyd, die kritieke oomblik waarop jy 'n beslissing moet maak, is hier. En die belangrikste beslissing wat jy moet maak, is nie die beslissing oor al die geleenthede wat vanuit die wêreld na jou kant toe kom nie. Dit is die beslissing om God as jou koning te erken, want sy koninkryk het naby gekom. Louis het in Gesang 201 iets daarvan gesing, ons het die Here geloof met die lied, maar ons het ook gesê, en hom erken as Heer. Dis waaroor het gaan. Die kritieke tyd is hier. Elke oomblik van jou lewe is dit daar die kritieke tyd om hom te erken as Heer. Want waar ons hom erken as Heer, elke oomblik van jou lewe, gaan dit ook vir jou makliker wees om jou besluite so te neem dat ons hom erken as Heer in die besluite wat ons neem. Jesus kom leer ons ook iets van die tipiese besluite wat die regte besluite sou wees as ons hom erken as Heer. Dis daar die besluite waarin dit nie net oor my gaan nie, maar ook oor God se eer gaan, waarin dit daaroor gaan dat ek sal wys dat ek vir ander ook lief is, omdat God ook vir hulle lief is. Dit is die waardes van God se koninkryk. Dit is wat hy ons kom leer het. Die moeilikheid is dat ons weet dat God se koninkryk naby gekom het en dat ons baie naby aan hom moet leef en dat dit 'n deurslag gaan gee of deurslaggewend gaan wees vir die besluite wat ons neem, maar dat die wêreld se koninkryk ook op 'n manier naby ons kom. Die wêreld is hier rondom ons. Ons leef in die wêreld. Ons leef in die wêreld se tyd. En op 'n manier as ek elke oggend werk toe gaan, beweeg ek al hoe verder weg van God se koninkryk na die wêreld se koninkryk toe. En op 'n manier is my vriende en ander mense na my toe kom en geleenthede na my toe bring, is ek geneig om weg te beweeg van God se koninkryk af na die wêreld se koninkryk toe. En dis ons uitdaging om dit nie toe te laat nie. Om elke oomblik 'n Kairos oomblik te maak waarin ek weet dat God my Here is, waarin ek
onder sy heerskappy leef op die manier wat Jesus vir my geleer het, die regte manier is om te leef. Dit gaan dus daaroor dat ons nabij aan God moet wees. Waar ons nabij aan God is, oordeel ons baie beter en baie vinniger oor hierdie geleenthede wat so vinnig op vlerke na my toe aangevlieg kom. En daarvoor moet ons geoefen raak. Ek wil het verduidelik aan die hand van 'n stoeier. Party van ons is baie lief vir stoei en ander ken stoei nie so goed nie. Daar op die stoeimat moet 'n klomp goed baie vinnig gebeur. As jy met iemand stoei en 'n ander stoeier het jou in 'n greep beet, dan is daar letterlik nie tyd om daaroor te dink en te wonder, wat is die beste teengreep wat ek nou moet uitoefen nie. Dit moet in jou ingeoefen wees, op daardie oomblik moet het so in jou ingeoefen wees, dat die regte besluit oor wat om te doen, net daar vanself kom, omdat het in jou ingeoefen is, dit word 'n tweede natuur, en dit is hoe ek en jy as gelowiges ook leef. As mense wie se tweede natuur dit is, vir wie dit sommer vanself kom, om die regte besluit oor geleenthede te neem, omdat ons nabij God leef, omdat ons ingeoefen is in sy weë, in sy maniere. En dit kan ons natuurlik net doen, as ons dan nou maar oefen, as ons met ander woorde nabij die Here leef, as ons gereeld oor hom dink, as ons met geloofsvriende besig is, as ons eredienste bywoon of aanlyn inskakel, maar ook ons Bybels lees. Hoe meer tyd ons op daardie mat, op daardie oefenmat spandeer, hoe makliker word dit vir ons, om wanneer die geleentheid kom, instinktief die regte besluit te neem. Miskien is dit hoekom ek al soveel goeie geleenthede by my laat verbygaan het, is omdat ek dalk net nie naby genoeg aan die Here leef nie. Miskien is dit ook hoekom ek soveel verkeerde geleenthede aangegryp het, omdat ek nie naby genoeg aan die Here leef nie. Daardie tweede instink kom nie vanself nie. En daarom sê Jesus hier in Markus 1 vers 15 in die laaste versie, in die laaste sinnetjie, bekeer julle, glo die evangelie. Keer heeltyd terug na die Here toe. Gebruik elke oomblik as 'n kairos oomblik, as 'n kritieke geleentheid om terug te keer na die Here toe. Te sê, Here, wat is U wil? Met die Here te praat, met die Here besig te wees, want dan kom hierdie besluitneming vanself. Vandag nog gaan daar baie geleenthede op jou pad kom. Deur die loop van die volgende week nog honderde, dalk selfs duisende. As ek en jy na by die Here leef, gaan ons van hierdie geleenthede die regte geleenthede maak. Dan gaan ons die geleenthede aangryp waarin ons God eer en verheerlik en waarin ons ander mense dien, maar wat ook tot my eie voordeel mag wees. En as ons na by die Here leef en ons is sensitief vir hom, sal ons weer ander geleenthede by ons laat verbygaan wat die verkeerde geleenthede is. Dis miskien daardie geleenthede waarin ons skel, waarin ons haat draand is, waarin ons nie vergewe nie, waarin ons net ons eie belang soek, daardie geleenthede wat sy naam nie eer nie. Dis natuurlik nie 'n kits antwoord nie. Daar is nie 'n resep wat ons skryf om presies te weet hoe om op watter geleentheid te reageer nie. Maar dis 'n kits beslissing wat ek en jy elke oomblik moet neem om naby die Here te leef, om hom te erken as ons Heer, want waar ons dit doen, gaan ons natuurlike neiging en instink wees om beter en beter en beter besluite oor die geleenthede in ons lewens te neem. Mag dit so wees, want dit is tot voordeel van onsself en tot ander mense, maar dis nie waaroor dit uiteindelik gaan nie. Uiteindelik gaan dit daaroor dat ons God, wat ons oneindig lief het, daardeur verheerlik. Mag ons die Here verheerlik, deur keer op keer vir Kairos aan die kuif beet te kry as ons moet, maar sy agterkop te sien, as ons hom nie in die kuif beet kry nie. Amen. Luila Beskagti gaan nou vir ons gesang 442 sing. Dis 'n gebed waarin ons vra dat God ons deur sy gees sal lei en sal leer om vir hom sensitief te wees. Bid dit gerus saam met Louis. Gees van God wat in my woon, reed die woord vir my. Gees van God wat in my woon, kom.
my, sterk my, leer my, lei my. Gees van God, kom heilig my, breek die woord vir my. Gees van God, wat levend maak, vul my meer en meer. Gees van God, wat levend maak, voor my tot hier. Troos my, sterk my, leer my, lei my. Gees van God, vul my al meer, voor my tot hier. Ek gaan vir ons die seën uitspreek, en nadat ek die seën uitgespreek het, gaan Leanay Kouris vir ons Vlam 104 sing, een prachtige lied, gesing deur 'n prachtige dogtertjie. En terwyl sy dit sing, gaan ons gemeente se bankbesonderhede op die skerm verskyn, betaal gerus vir ons 'n deurkollekte oor, omdat elke sent gebruik word om ander mense te dien en te versorg, mense wat nood het. Baie dankie en 'n geseënde week vir julle. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, in die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees. Amen. Weet je niet, is het tempel van die Heilige Geest. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Vol van lof, vol van kracht, vol van vreugde. Jij is het tempel van die Heilige Geest. Ja, ik weet, ek is het tempel. Ja, ik weet, ek is het tempel. Ja, ik weet, ek is het tempel. Ek is het tempel van die Heilige Geest.